Dinsdag 9:15 bring Boeker met Wenke vir jou bekostigbare wenke en tuinmaak idees. Van die kombuis tot by die komposhoop. Skakel in op Radio Overberg 101.8 FM. Moenie uitmis nie. Ek sien jou daar. Ek is Anel en jy is ingeskakel by Woeker met Wenke en jou gasvrou is Elise Ellis. Goeiemôre en baie welkom. Kom ek en jy gaan stap 'n draaitjie deur die tuin en kyk wat jy vir my maand vir jou kan saai. Boerbone, blaarslaai, ertjies, radyse en rape. Sommige sulke mooi, helderkleurige en gesonde groente wat jy nou vir jou in my maand kan saai. Blomme wat jy nou vir jou in my maand kan saai. Angeliere, dubbele madeliefies, magrietjies, pronkertjies, leeubekkies, lupine en poeierkwasies. Wat jy gedurende my maand moet weet. Sien toe dat die pronkertjies beskerm word met 'n deklaag wat hulle wortels klam hou en bespuit hulle met 'n sistemiese insekdoder om plantluise dood te maak. Sit ook se saad uit vir jou voëls en stukke vrugte vir jou vrugtevretende voëls en kyk maar dat hulle altyd so 'n bietjie skoon vars water ook het en geniet daai tuin van jou. Die lelie van die vallei is 'n soetgeurige blom met veelvuldige betekenisse. In die Victoriaanse tyd het hierdie wit bloeisel 'n terugkeer na geluk beteken en dit het die dinge verteenwoordig wat vir ons plesier en vreugde bring. As gevolg van die betekenis daarvan kan jy hierdie blom ook aan jou maat gee om vergifnis te vra en 'n misverstand op te los. Laastens word hierdie geurige bloeisel ook geassosieer met soetheid, nederigheid en moederskap vanweë sy wit kleur. Die tweede geboortemaandblom vir my is die meidoring. Anders as die meeste van die blomme op hierdie lys, word hierdie bekoorlike bloeisel nie as 'n ruiker gegee nie. In plaas daarvan word dit in die meeste tuine as 'n ornamentele heining gebruik. Die blom simboliseer hoogtens geluk en hoop. Dit verteenwoordig ook vrugbaarheid, skoonheid en liefde in sommige kulture. Jou geboortesteen vir my maand is die smarag. Smaragjuwele het in onlangse jare baie gewild geraak onder Hollywood glansvroue. Die asemrowende steen se betowerende groen kleur is 'n simbool van nuwe begin. In die geskiedenis het die Egiptenare Kleopatra in smarag geklee omdat hulle geglo het dis die geheim tot ewige jeug. Radio Overberg 101.8. Jong, wat kan ek sê? Baie geluk. Julle is 15 jaar op die lug en ek luister gereeld hier vanuit die Goudstad. Man, hiermee my allerbeste gelukwense met 15 jaar se uitsendings en ek hoor allerlei musiek, maar behalwe vir die volle spektrum van musiek wat gehoor word, beklemtoon ek graag ons eie volksmusiek en dit is boeremusiek. Ons kan daarop dans, daar word ook saamgesing en duisende wysies is reeds gekomponeer oor ons pragtige land en sy mensies. Hulle is diep ingewortel in die Afrikaner kultuur deur hierdie musiek te speel. Deur die jare het ek saam met 'n hele paar musikante gewerk as regisseur vir radio-opnames asook vir die musiekbedryf. Daar is ook radio en TV-programme aangebied, beoordeling is gereël en talle feeste is bygewoon. Maar iewers kletter daar altyd 'n braaivleisvuur. Musiek en danse skilder die perfekte prentjie voor waar ons trots. Dankie vir julle bydrae, Radio Overberg tot Boeremusiek. Alle sterkte aan die bestuur en kompliment aanbieders van Radio Overberg. Jong, dit is die mooiste wêreld. Daar is net een berg en dis die Overberg. Ek is Martin Lyn. Premium Computers en Stationers, u winkel vir die beste kwaliteit rekenaars en skryfbehoeftes. Hardeware en sagteware verkope en installasie, tegniese herstelwerk en bystand. 'n Groot verskeidenheid skryfbehoeftes vir skool- en kantoorgebruik. Internet kafeedienste. Ook addisionele verkope van verpakkingsmateriaal vir tuisgebruik en onthaal. Premium Computers. Besoek ons gerus by Fletcherstraat 39 of skakel ons by 02842 52585 vir kwaliteitprodukte en goeie diens. Kom ons kyk wat hou hierdie week se wenke vir ons in. Sop vlokkies. Gebruik All Brand vlokkies om sop wat waterig is dikker te maak. Berg sonder bekommernis. As jy klere of linne vir 'n lang tyd wegbêre, sprinkel Engelse sout tussenin om vis en klere motte daaruit te hou. Goedkoop gompotjie. 'n Skoongemaakte nalakpotjie kan gebruik word om gom te bære vir jou kind se projekte. Die nalak kan met acetone verwyder word. Die kwassie is net reg om die gom mee te smeer. Gebruik die plakpapiergom vir die doel. Filter na verf. Gebruik 'n ou koffiefilter en filtersakkie om terpentyn deur te suig waarmee jy kwaste skoongemaak het. Ekstra gate kan in die filterhouer geboor word. Vir die bestaande gate kan groter gate gemaak word. Kappertjie krag. Beheer plantluise, vrugtevliee, sommige kwepers en wintervliee met geel kappertjies. Hello, good people. Do you need to store water? Do you need bulk water storage backup? Well, we do have an answer for you in the form of a water bladder or a watersak. For more than 10 years, we have been manufacturing and supplying these bladders made from UV stabilized, super strong reinforced PVC, which does not just pop if you stab it with a kitchen knife. We send it countrywide and even as far as Perth, Australia. Visit www.waterbladders.co.za or phone me, Simon, anytime on 082 495 7997. Hi, ek is Nadia Bekes en ek vertolk die rol van Nettie Neser in Die Bankroof. Ek is Claudia Jones en ek vertolk die rol van Shirley Adams. Ek dink mense moet inskakel om Die Bankroof te luister oor al die intriges en al die drama, om regte mense te hoor wat regtig stories vertel. Is regtig iets besonders. Maar as jy wil 'n paar wenke hê oor hoe om 'n bank te roof, is dit ook dalk 'n goeie storie. Almal hou van 'n raaisel, so luister uit vir dit. Skakel in op Radio Overberg elke weeksdag 11:00 as ook 5:00 die middag, en sou jy dit misloop, is daar 'n omnibus elke Sondag 9:10 tot 11:00 die aand. Die Bankroof, geskryf deur Joe Kleinhans, jou nuwe radiovervolgverhaal. Wat jou hart vanaand wil vergeet, dan sou ek kon voel wat jou hart opreg bedoel. Hoor jy my hart klop, hoor jy my hart roep, hoor jy my roep na jou. Ek staan op my knieë voor jou, ek staan reg om jou weer vas te hou. Niks sal my keer nie, om weer te probeer nie. My hart opreg bedoel. Hoor jy my hart klop, hoor jy my hart roep, hoor jy my roep na jou. Ek staan op my knieë voor jou, ek staan reg om jou weer vas te hou. Niks sal my keer nie, om weer te probeer nie. Ek staan op my knieë voor jou, ek staan reg om jou weer vas te hou. Niks sal my keer nie, om weer te probeer nie. Hoor jy my hart klop, hoor jy my hart roep, hoor jy my roep na jou. Ek staan op my knieë voor jou, ek staan reg om jou weer vas te hou. Niks sal my keer nie, om weer te probeer nie. Ek staan op my knieë voor jou, ek staan reg om jou weer vas te hou. Niks sal my keer nie, om weer te probeer nie. Ek staan op my knieë voor jou. Ritsraad, 'n ritsluiter wat aan die onderkant gebreek het, kan gered word. Glip die glyertjie tot onderkant die stikkende tande. Haal hulle uit en trek dan die glyertjie oor die gaping terwyl jy twee kante van die sluier mooi teenoor mekaar hou. Stik nou die gedeelte onder die hele tandjies weer netjies aan mekaar. Die sluier sal nou effens korter wees, maar nog steeds bruikbaar. Rit en rystoel. Die rystoel is geneig om rond te skuif op 'n gladde beton of houtvloer, as dit nie op die mat staan nie. Hou hom op sy plek deur 'n dun strokie seil of rubber onderaan die twee geboue houte vas te maak. Naalde en spelde. Moet nooit naalde en spelde in jou mond vashou as jy naaldwerk doen nie. Gebruik altyd 'n speldekussentjie. Maak vir jou een wat jy met 'n stukkie rekband soos 'n oorlosie aan jou pols kan dra. Delikate droogwenk. As jy baie delikate blouse het om op te hang en jy's bang die wasgoedpennetjies gaan dit beskadig, glip 'n ou kousbroekie deur die moue en knyp dan die punte daarvan met die wasgoedpennetjie vas. So het ek aan die einde gekom van die week se wenke. Ek weet, jy het iets gekry wat jy definitief sal kan gebruik. Ek kry jou volgende Dinsdag weer hier, selfde tyd, selfde plek. Gaan ook so na Radio Overberg se Facebookblad en gaan like en share ons daar met jou familie en vriende. So sien jy alles wat rond jou gebeur, wat mooi is in die Overberg. En dankie dat jy ingeskakel was by Radio Overberg 101.8 FM en bly hier ingeskakel. Ek groet jou. Dieselfde hande wat die hemel geskaap het, hou jou volgende hoofstuk in sy hande. Mooi dag en mooi bly. Liefie, ruik jy dit? Dis nie net kos nie, dis Heels en Royal Canin. Alice, ek is al by die deur. Kom ons gaan. Rustig, liefie. Ons moet eers vir ons mense sê daar's 10% afslag by Pet Food Express in Bredasdorp. Wat? 10%? Dis meer kos. Net vir April en Mei, so hulle beter gou maak. Pet Food Express, Olseinsweg 46, Bredasdorp. Ja, van die leiband, van die sleutels, kom nou! Ons wag nie. Ons